Хүн Ons okay lang. Ja. Ons het gesny. Nee, ons is op die lug. Ons is op die lug. Goeienaand. Ekskuus, ek het net gesien ons het die sein verloor. Jammer. Dan is ons terug. Baie welkom by die Huis van Wonderwerke. Donderdag aand, die 29ste Januarie. Ek, Pastoor Rokkie, groet julle in die mooi naam van ons koning Jesus. Amen. Wow. Genade. Genade. Jy weet, ek en jy ry ons kar of ons stop by 'n robot of in ons familie of in ons kerke en ons sien mense die verkeerd op. En dan kom die eie geregtigheid en ons sê, daar is geen manier wat God die man of die vrou kan red nie. Hulle is dan nou regtig ver van die pad af. En dan dink ek so by myself, nou, Pastor Rokkie, wie het jou gered? Wat het dit jou gekos? Wat het jou opgeoffer? Jy sien, genade. Toe Jesus hier kom, toe bring hy genade saam. En in Efesiërs, in hierdie gemeente van Efesiërs, en die Fariseërs dalk dieselfde siening as ek en jy gehad. 'n Gedagte van, hy is nie goed genoeg nie. Nee, God kan hom nie red nie. Maar as ek net aan myself kyk, en ek dink, wow, hoe diep het die Here my kom haal. Soveel van my vriende sal na my kyk en sê, maar as Jesus dit vir jou kon doen, dan is ons 'n moontlikheid vir my. Ja, beslis. Beslis. Paulus kom in Efesiërs 2 vers 4 en hy sê, maar God, wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy genade en liefde, waarmee hy ons liefgehad het, kom red. Ook toe ek en jy dood was deur ons misdade, die verkeerd wat ek en jy geleef het. Lewend kom maak, saam met wie? Saam met Christus. Amen. Ja, ons is saam met hom gebore en saam met hom opgewek. Ja, dan kom vers 8 en hy sê, want uit genade is julle gered. Uit genade. Ja, God se genade. Amen. So ek en jy kan nie mense oordeel. Hierdie is God se werk. Hierdie is sy plek. En hy kies soos hy wil, wie hy wil. En hy sê, dis vir jou en vir my. Wow. Dan kom hy, hy sê, en ons is uit genade gered deur die geloof. Dit is ons gehoor. Ja. En dit nie uit myself, nie uit jouself. So, God het besluit, Pastor Rokkie, kom ek dan jou. Vriend, jy nou buite. Jy is te ver nie. Kom ek haal jou uit. Wat 'n voorreg om so 'n genade God te ken. Om te sê, kom soos jy is. Ek soek jou. Jy is myne. Toe Jesus aan die kruis sterf, in my naam en jou naam gaan op. Hy het ons geken. En ons moet hom soek terwyl hy naby is. Ja, ons moet hom roep terwyl hy nog kan hoor. Nou so, ons 'n gedeelte wat ek gou vir julle wil lees, 'n beskrywing oor die genade. So, lees dit vir 'n oomblik saam met my. Genade is vir God 'n werkwoord. Klink dit nie awesome nie? Hy het die woord sê dat God doen genade. Ja, God doen genade. God het die verkeerde mense lief, sê hierdie stukkie. Dat God het die verkeerde mense lief. Hy het sondaars lief. Mense wat hulle self nie kan red nie. En God se genade het net een naam en een adres. En dit is Jesus Christus. In sy naam het ons genade gevind. En in sy naam, op die genade staan, dan sit werklike genade, hemelse genade. God se genade maak mense van kop tot tone nuut. God begin altyd oor en van vooraf met elkeen van ons wat deur Christus Jesus gered is. Genade is nie 'n afgehandelde gebeurtenis wat iewers in die begin van ons geloof begin het nie. Nee, genade is 'n daaglikse goddelike realiteit van die gelowiges in Christus. Genade vertel in een woord alles oor God sy reddende plan vir jou en vir my. Dit vertel dat Jesus die verste reis gereis het tussen die hemel en Golgotha vir jou en vir my. Is dit nie ons? Jesus het ook jou naam en my naam geken toe hy aan die kruis gehang het. En daai bittere sterfte wat hy moes deurgaan, was deur jou en deur my. Is dit nie verskriklik? Maar hoe groot is ons God se genade? Geen genade bedelaar wat ooit by die hemelse deure gekom en geklop het in die naam van Jesus het met leë hande weggestap. Jesus het oopgemaak, hulle ontvang en genade aan elkeen van hulle betoon. Wow. Nou sê hy, elkeen wat sy hemelse genade geproe, kan nie ander hulle genade weier nie. Want jy weet hoe dit voel. Jy was daar. Hoe sê die Engelsman? I've got the T-shirt. I've been there. Wat 'n voorreg. So vanaand wil ek met jou sê, gaan jy en gaan doen genade in Jesus se naam. Ek is besig met 'n kursus van Bruce Wilkinson. Dit is 'n Engelse kursus en ek het 'n klomp mense wat dit bywoon. En hierdie kursus gaan oor what is God doing in my life today? Dit gaan oor die werke. Die werke wat God vir jou en vir my uitgesit het. Gaan soek daai werke. Gaan wees die lig. Gaan wees 'n bemoediging. Gaan stig, gaan tel op. Gaan wys die genade wat jy ontvang in Jesus se naam. Kom ons bid saam. O Vader, wat 'n kosbaar voorreg om vanaand net te kan sê, dankie, dankie, dankie vir my genade. Dankie dat U ook vir my genade gee. Hy het die modder slijk opgetel het. Dat U my so lief gehad het, dat U my naam geken. Mag elkeen wat vanaand hierdie woord hoor, ook sy genade herleef en beleef en dit kan deel daar buite, Here. Want ons land loop droog van ongenade. Dat U dit gaan, Vader, dat hierdie saad wat ons gaan plant, dat die reën wat U gaan stuur van die Gees, dit sal kom benat. En ons sal groei van krag tot krag. Skenk nou, Vader, U genade oor elke hoorder vanaand, elke omstandigheid, en wees ons genade. Ons eer U naam. Amen. En tot ons weer sien. Shalom en gaan doen genade.